Daar zijn. Mijn energievlakken is voor een extreem hoog, want ons is nou bij sessie 2 van Rejuvenation. Dat is baie exciting. Dank je dat je lees zo is. Die deel wat mij verschrikkelijk opgewonden maakt, is die hardloop van mijn bezigheid. En dit is vision boarding. Als je niet weet waarin je gaat, weet je niet wat je elke dag te doen. Jij denkt niet daarover om awesome te halen, jou lijf doen het automatisch, want hij weet waar je nou pad is. Dus om te leven. Nou voor ons om voluit te leven, en het is nodig om te weet, waar in ons op pad is. En voilà, into the vision board. Julle, ek is on fire in ons 30 minuten. So, het gaan baie vinnig werk. Jy kan natuurlijk hier rustig op jou eie tyd gaan. Herhaal die proces herhaal, en dis die werkswinkels wat ek doen. So, as jy vir een groep dames, of mama's, of vriendinne dit voel reël, dan reël ons hulle werkswinkel, en ons spandeer die tyd. Om julle ochend te vat, om door die proces door te werk, emotioneel en intiem, dat jy die beste daar uitkry. Daar is hy. Vision boarding for parenting. Hoekom? Vision boarding, as jy al daarvan gehoor het, word gewoonlik gebruik om by type levensstijl uit te kom, of klerekasbeplanning. Maar vandag doen ons het om te sien waarin is ek op pad met my ouerskap. Ek het volgend vir julle een fotokie uitgestuur van Take Your Child to Work Day, nee? Van die koningin en Prince Charles, wat Pim McGuar is. So, en is een goeie herinnering om te weet dat ek vir die rest van my leven in een verhouding met my kind is. Net soos jy die rest van jou leven in een verhouding met jou ouders is, en het is nie net vir dat eerste 20 jaar, totdat jy volwassen is. Nou, elke ding wat jy elke dag inbou in jou verhouding, is dit wat jy gaan heb jou oude dag. Die Inuit het een baie mooie praktijk, waar hulle kindertjies se kos fyn kou. Nou ja, walvis en orka vleis is blykbaar 'n bietjie chewy, so hulle kou dit vir die kleintjies fyn. En omdat hulle leer looi, daai velle looi met deur dit te kou, nee, deur hulle lewe lank, het hulle op die ouen dag nie meer tanden nie. En dan, wanneer hulle so oud is, dat hulle myself kan hulle kos kou nie, dan kou die kinders weer velle. Vir ons in die westerse wereld klink dit nou verskriklik, maar dit is precies die symbiose van ouerskap. Is, ek doen nou vir my kinders, wat hulle vir my op my ouddag gaan doen, wanneer ek van hulle afhanklik is. En dit is die prachtige manier hoe dit gemaakt is. Ongelukkig in hierdie wereld spat gesin uit mekaar uit en is ouers alleen op hulle oudag. Dit is baie hartseersak. Maar die hele doel van ouerleiding en doeltreffende ouercommunikatie is so dat jy een levenslange kostbare verhouding met jou kinders het. Julle kan hoor, ek is very high vibrating vanmorgen. Ek is verskriklik opgewonde. Ek gaan nou stadiger praat. Julle moet om op speed times toeluister, as ek te rustig raak, maar ek het nodig om bietjie kalm te raak, want ek is so excited. Goed, vision boarding, waar kom het vandaan? Ek dink dis 'n eeuw ouwe praktijk. Ek het in 2016, ek amptelik begin elke jaar vision board te maak. En dit is die ongelooflikste ervaring, want jy kan terugkyk op jou lewe en goed wat in hulle self presenteer het op daar stadium, en veel glad nie sin gemaakt het. Kan jy nou terugkyk en sien, my magies, kyk hierdie ding het waar geword. En jy moet die proces vertrou. Asseblief, moet nie daar dink daar oor nie, moet nie met jou linkerhelfte van jou brein daar oor dink nie, hier is absolute geleentheid vir om kreatief te raak. Hoe doen ons dit? Dit hoef nie prentjies plak te wees nie. Ons gebruik woorde, sketse, wat ook al in jou wereld vir jou sinvol is. Materiaal, kruit, teken het. So kom ek gee vir julle net 'n idee. So ek het vir my so 'n flip file gekry met, so dat ek my A3 grootte, jy kan nie A3 grootte vision board daar kan sit. En dis nou elke jaar so dat. Sien, aanvankelijk was hulle baie mooi symmetries, mooi prentjies. Toet hulle bietjie meer waar geword. Daar was 'n prentjie oor
Switserse, Switserse. En in die einde van die jaar het my man vir die Switserse maatskappy begin werk. Now you ask me, is it toeval? Is dit volgende jaar sinne? En baie keer is dit precies wat ek op die stadium begeer, en die keer is dit iets wat net homself manifesteer. Hierdie jaar het ek sommer 'n double black gemaak, so nou so gelyk het. En jy sien die kreatiwiteit nog bietjie wild. So ek is maar 'n prentjie mens, ek werk maar met prentjies. Maar soos ek sê, ek kan enig iets gebruik. Vision boarding. So vision, om visie te heen, is om daar te sien waar jy nog nie geloop het nie, nog nie weet waar jy in jou pad is nie. Die visionaire leier van die maatskappy is die eienaar of CEO. Dit is die een wat die ander lei in die richting van waar ons onsself sien in die toekoms. So, om vir jou om visie te hê en daarmee van jou ouerskap, is eintlik 'n manier om die leiding te gee van waarheen is ons as gesin besig om ons kinders te lei. Meeste van ons, soos ons nou laas week gesê het, het nou nog nie gedink oor hoekom ons ouers is soos ons is nie. Ons weet ons wil nie soos ons ma en pa wees nie, want ons kan nie die foute noodwendig sien. En dit wat hulle positief ingebou het, eien jy baie keer as jou eie sterk karakter toe, of dit wat jy as mens geleer het in die lewe. Jy besef nie noodwendig, dit is jou ouers ouerskap styl gewees. En soos ons gesê het, jy gaan terug gaan na jou default toe. Na die oomblik van krisis, gaan jy verseker doen wat jou ouers gedoen het, want dit is wat jy geleer het. So ons herprogrammeer onsself doelbewus. As ek nie weet waarheen ek my gesin wil vat in terme van ouerskap, dan weet ek nie wat ek elke dag wil doen. Dit klink nou baie intimiderend om te weet waarheen ek het wil vat. Maar dis waar die pret inkom. Ek gaan sit en droom oor hoe ek wil hier my verhouding met my kinders moet lyk op 60 of 40 of 20. Ek hoef nie te weet hoe lyk dit oor 'n jaar nie. Ons kan dit ook insluit. Maar daar is permanentie in 'n ouer-kind verhouding. En ons wil fokus op daai permanentie. Ons wil nie noodwendig fokus op die kort termyn nou nie. Goed. Visieboord hoef jy nie te sien. Jy kan verklarings maak oor hom, jy kan hom deurpraat. Maar om het elke dag voor jou te hou. En in gedagte te hou, dis waarin ek werk, gaan jy jou brein programmeer om op te tree op 'n manier wat jou by daai punt uitbring. Jy hoef nie daaroor te dink nie. Jy hoef nie jouself te kastei en te sê, oh, wat het jy nou weer verkeerd gedoen? Wat gaan jy nou doen? Nee, jou brein gaan outomaties die keuses maak om daar uit te bring, jouself daar uit te bring. Die oorspronklike woord vir visie in die Latynse tale, en het is ook in die Bybel. Griekse filosofe, al die mense het van die woord jetser gepraat. En jetser is om te sien met die beeld en die visie wat God sien. In die verre toekoms, die groot prentjie. En dis waarin ons op pad is. So, ons gaan nou eerst stil raak. Rustig raak. Vergeet van die geskree vanoggend. Vergeet van die stik in die skoene. Vergeet van dit wat jy dink jy verkeerd gedoen het. Soos by vandag en soos by nou. En soos 'n bietjie by die toekoms. Ons gaan nou of jy nou 25, 35, 45 is, wat ouderdom jy nou ook al is. Jouself nou net optel en een bietjie neersit in 'n nuwe spasie. Verbeel jou, jy is in jou happy place. Kan op 'n strand wees,
Dit kan op een houtdek wees. Dit kan in een penthouse boe, in een luxe hotel wees. New York City, Bangkok, op een eiland. In je oude reis, in je huidige tuin. Zit jezelf niet daar so, en raak rustig. Dan beweeg je so'n beetje uit, en je kijkt naar jezelf. En je denkt, als mijn kinders nou naar mij toe kom, sien hulle naar jou toe, aangestap kom, lyk hulle. Hoe kyk hulle vir jou, hoe groet hulle mekaar. En dan gaan jy nog so'n bietjie op in die lig, en jy kyk nog bietjie so af na julle. En dan kyk jy of hulle kinders het. Hulle honde. Wat kom saam met hulle? En dan gaan jy weer bietjie af. Kom bietjie nader. En dan sien jy wat een gesprek het julle. Luister so'n bietjie af. Hoe oud is hulle? Wat gaan in hulle lewe? Oké, dan kom jy terug naar jouself toe. Oké. Nou is jy weer al op jou stoel. Wat is die belevenis wat jy gehad het oor die toekomst met jou kinders? Ons gaan nou daai prentjie wat ons wil hê moet gebeur op daai stadium. Gaan ons nou vir onsself skets. Nou, hoe doen ek dit? Oké. Jou eerste, wat het ons nodig? Pen en papier. En ons gaan nou baie kreatief denk, soos wel al vier kwadrante van ons brein gebruik. So, jy trek vir so'n cirkelkie. Ons gaan bietjie brainstorm, as jy nie weet hoe brainstorm werk nie, is jy mag niks dink nie. Jy moet net skryf wat in jou kop opkom. Daar is jou vier kwadrante van jou brein, jou kreatieve, jou logische, jou analytische, emotionele. Ons wil hulle allemaal gebruik. So, ons gaan nou een minuut vat, en daai gevoel wat jy wil hê moet gebeur, nie noodwendig wat jy nou beleef het, maar dit wat jy wil hê moet gebeur, wat jy wil sien, wanneer jy eendag daar in jou happy place is, en jou volwassen kinders kom na jou toe. Dit gaan jy geraas laat voorbij gaan. Wat is dit wat in jou gedagtes opgekom het, daai een woord? Dit kan iets wees soos rustiger, dit kan opgewonde, tevrede, trots, ryk, belangrik, baie, enige woord wat opkom. En dan gaan ons dit gaan gebrainstorm. Brainstorm werk so, ek sal een woord gebruik en dan gaan ek vir illustreer en dan gaan ek neerskryf soos ek dit opnoem. En dan skryf jy dit in die ronde, net soos jy al vier jou kwadrante van jou brein activeer. Skryf nie in die rechte klein nie, want dan is ons van die analytische kant. Kom ek sê, die woord wat ek wil gebruik is opwinding. Ok, so opwinding. Rooi kop kom nog heel tyd my kop op, so ek moet hom neer skryf. Rooi kop, kinders, strand, bly, wit hoed. Ek het nie dogters, so dit was op 'n skoon seun se kop. Picnic, so wees, kuier, tyd, ontspan, sit, rustig, gesels, ek dink te lank, see, hoe wat die woord wat ek nou wil aandink,
kort tyd. Incidenteel aflos. Okay. One-on-one couples. Verkoop. Oh, so good. Leisurely. Cochlear. Deep. Somnolence. Okay. That's the words that came to mind. So, ek wil nou so nie rondskryf. Asseblief nie mooi skryf nie, sê vir jouself. Skryf so vinnig as wat jy kan. Ek dink ek het dalk nou langer as 'n minuut gevat, maar dit is omtrent 'n minuut wat dit jou vat. Okay, so dan aktiveer dit nou idees in jou kop. Daai idees gaan jy nou gebruik om 'n visiebord te maak. Nou, visiebord kan uit baie goed bestaan. Kan uit woorde bestaan. Ek het een keer 'n visiebord gemaak in so 'n werkswinkel. Maar presies in hierdie proses wat ek gebruik het, soos ek nou gebruik het, het daar 'n gedagte in my agterkop geland. En om een of ander rede, toe ek die visiebord maak, is dit alles in een basis een kleur. Wat ek vergeet het, is ek het vir myself gesê, ek wil 'n nuwe kleurskema vir my huis hê. Ek het daai week het ek dit begin dink en begin nadink. So toe ek my visiebord maak, toe kom die antwoorde. Terwyl ek besig was met 'n ander tema. So weet dat jou brein se onderbewuste die heeltyd aan die werk is en dit is hoekom 'n visiebord so belangrik is, want jy aktiveer jou onderbewuste. So wat ook al kom, laat dit kom. Moenie dit te gestruktureerd maak. Moenie dit teewerk nie. Wees absoluut getrou aan die gevoel aan jou binnekant. Jy sal dalk eers oor 5 jaar sien wat dit beteken het. Ek het eendag maar net so gesit en doodle terwyl ek my visiebord gemaak het. En op sigself het hy vir my soveel betekenis. Ek kan amper nie eens woorde sit by dit wat alles daarby uitgekom het nie. Wat is die ander ding wat ons nodig het? Tydskrifte gebruik. En as jy nou gereelde persoon is wat joernale vir jouself maak, dan maak jy sommer vir jou boek. Jy kan oor ouerskap ene maak en vir jouself artikels insit en idees en prentjies inskryf. Net wat jy nodig het om hierdie reis wat jy nou aanpak, om 'n duidelikheid te hê oor die tipe ouerskap wat ek in my lewe wil inbou, kan vasmaak. Goed, volgende kan ons deur ons tydskrifte blaai. Jy kies woorde, jy kies prentjies. Het ek enetjie gemaak oor gesondheid. Wat ook al dit vat, om die ding, daai konsep wat jy nou ontwikkel het, vas te maak. So elke nou en dan nog terug na jou brainstorm sheet toe, lees net weer daardeur om daai kreatiewe juices wat jy nou geaktiveer het aan die gang te kry. En jy blaai deur. Moenie te vasop by artikels nie, geef jouself 'n timeslot. Stel 'n wekkertjie of alarm op jou foon vir 30 minute. En jy blaai. En jy sê vir jouself 10 tydskrifte. En jy blaai en jy blaai. Man, as daar staan, hier kyk nou net hierdie ene. 'N Ma wat berge versit. Kan jy dit daar sien? As daai tot jou spreek, dan knip jy hom uit. Prentjies van plekke, dinge om te doen. Wat ook al dit is, wat jou aktiveer. As daai prentjie aan van Walt Disney laat dink, en dit is deel van jou hartsbegeerte, dan knip jy hom uit. Jong, en jy knip hom, jy plak nog niks. Jy knip en knip en knip. Tot jy voel, ek kan nou ek al my energie uitgeput. Dit raak nog ons proses.
dan gaan ek terug na my brainstorming toe. En ek gaan lees weer deel. Nou begin ek sif, tussen die woorde en die prentjies. As jy aan iets dink en jy kry nie 'n prentjie daarvan, teken hom. Hy kan rolweg wees, want jy is besig om jou eie bord te skep. So jy gaan precies weet wat dit beteken, net soos hierdie roos doodle van my, gaan jy precies weet wat jy bedoel het en wat jou intentie was. So die oomblik as jy dit sien, dan gaan jy daai gedagte aktiveer. So, begin dink en droom oor wat is die lewe wat ek so met my kinders wil hê. Moenie vashou by nou nie, want nou het jy baie beperkings. Jy het tyd en finansies en jou kinders ontwikkelingsfase as beperkende faktore. Jy wil dink aan wie wil ek hê moet daai mens met my deel in hulle volwasse lewe. Wie wil ek hê moet hulle wees wanneer hulle jong volwassenes is, ouers is, ek op my ou dag. Dink aan die groter prentjie. Kom ons sien hoe lyk ons nageslag en die legacy. Die nalatenskap wat ons vir ons kinders los. Dan kan jy begin plak. Pak dit uit. Begin altyd regsbo, werk om, want ons wil antikloks gewys werk, ons wil brein aktiveer. Slee hom uit en dan plak jy. Dit is nie rocket science nie en dit is nie in cement nie. As jy wil iets skuif, skeer hom uit. Dit is regtig nie die einde van die wêreld nie. Die belangrikste is om hierdie proses te gevolg. Dit is 'n konstruktiewe manier om by 'n droomgedagte uit te kom wat jy graag wil hê elke dag vir jou voor jou oë is. Is 'n pragtige storie in die Bybel wat eindig met hierdie woorde. Write the vision and make it clear. So that those who run with it can see it. En dit is wat ek vir jou wil hê op die einde van jou proses, is hê 'n visie. En daar wil jy, en maak het so duidelik, nie te kompleks nie, so dat elke dag wanneer jy by jou visieboord verby loop, in die gehard word, in die gehard word van die lewe, when you run, jy dit sien, en jy intern jouself begin herprogrammeer oor watter tipe ouer wil ek wees, watter tipe gesin wil ek hê, watter tipe lewe wil ek met my volwasse kinders hê. Dit is die manier om sonder om bewustelik aksies te hoef te neem die hele tyd om jouself te herinner, is jou onderbewussyn besig om jou gedrag, jou stem, jou keuses en jou idees so te belyn met dit wat jou hartsbegeerte is. En die geheim is, jou kinders gaan sien wat jou hart vir hulle is. Wees eerlik. Miskien as hulle verstaan hoe jy oor hulle voel en sien wat jy vir hulle droom, gaan hulle ook in daai droom begin inleef en die keuses en die besluite maak om in daai droom van jou in te koop. Hulle lag hulle self dalk op pulp. Nie of nie vir hulle te sien. Plak dit in jou klerekas as jy wil. Maar maak hulle deel van jou proses op 'n ander dag. Dit is net so wonderlik vir hulle. Is kreatief. En dan wil ek vir jou vertel van die geheim hiervan. Dit werk dat wanneer ek daai besluit en intentie geneem het, ek dit in die heel al neergesit en gesê, dit is my hartsbegeerte. Begin dinge werk vir jou voordeel. Ek het so ene van my huwelik gemaak en besluit, ek wil nou jare terug, ek wil nou 'n nuwe prentjie hê daarvoor vir my huwelik. En ek het 'n visieboord gemaak, my man was op 'n besigheidsreis en gedink, ek gaan nou hierdie ding opsit, wanneer hy terugkom, gaan hy nou sien wat my gedagtes is. So maak ek die ding, my visieboord, maar ek vergeet. En hy bly in die leerlijn. Ek het hom nooit opgesit. Binnen 24 uur, wat hy by huis is, het die helfte van hy goed waar geword, sonder dat ek vir hom gesê het. Want my hartsintensie het begin uitloop in my aksies, my energie
en my besluit. So, geniet het verskriklik baie. Dit was nou 'n speed course gewees in vision boarding, maar dit is so belangrik om te weet waarheen ek my kinders op pad is. En dan gaan ons saam daarin leef. Geef vir my 'n e-mail adres, ag, 'n WhatsApp boodskap, of stuur vir my e-mail as jy vrae het, of as jy 'n groepie wil reël, dan doen ons 'n amptelike werkswinkel en dan werk ons diep, diep in al die vrae. Okay, Jelle, dankie vir julle tyd. Bye-bye.